Goeiemôre. My naam is Glenn Buys en het is my wonderlike voorreg om vandag met julle hierdie boodskap te kan deel. Ek was gevra om hierdie boodskap te bring aan 'n spesifieke gemeente. Ek het gedink, dit goed gedink om nie die gemeente se naam te sê nie, sodat hierdie boodskap dan nou ook vir wie ook al dit kan kyk, sal iets beteken. So, my naam is Glenn Buys, ek is 'n sendeling in die Amazone woud en ek was gevra om te praat oor sending en het is vir my 'n wonderlike voorreg om daaroor te praat. Sien dat ek 'n voltydse sendeling is, die Here het my geroep. Ek het al 'n begeerte gehad om 'n sendeling te word net dieselfde naweek as wat ek tot bekering gekom het op die ouderdom van 6 op 'n paaskonferensie en op daardie naweek het ek 'n geweldige begeerte gekry as 'n wedergebore kind van die Here, 'n nuut wedergebore kind van die Here om 'n sendeling te word in die Amazone woud. Op 8-jarige ouderdom het die Here dit reeds al bevestig en van daar af het ek nooit andersters enigiets andersters wou word nie. Ek nooit teruggedraai nie en ek dank die Here vir die voorreg wat ek het om 'n sendeling te wees. So ek wil vandag oor sending praat. Nou ja, voordat ek gaan begin wil ek net hê ons moet gou ons oë sluit en net saam bid vir die Here vra om hierdie boodskap te seën vandag. Here, dankie vir hierdie dag wat ek die geleentheid het om hierdie boodskap te kan bring. Ek wil bid in Jesus naam dat U my lippe sal salf, my hart, my verstand, elke greintjie van my liggaam. Here, dat wat ek sal sê nie uit myself uit sal wees nie, maar uit die Vader hart van God uit sal wees. Here, ek bid dat U elke persoon wat na hierdie boodskap sal luister, al is hy hoe jonk, hy of sy, hoe jonk of hoe oud, hoe groot of hoe klein, Here, dat U in elke hart kragtiglik sal werk en dat U ietsie sal doen in daai hart om 'n vonk te gee dat daai persoon 'n vuur sal opspring in sy hart vir sending, Here Jesus. En Vader, daar is soveel vakante poste in die bediening. Daar is soveel mense wat nog nie die evangelie gehoor het. En Here, ek wil bid in Jesus naam in hierdie oggend, dat U elkeen wat na hierdie boodskap sal luister, Here Jesus, sal aan die brand maak vir Jesus Christus. O Here, dat ons nie sal lui wees om U evangelie te verkondig nie. Laat ons nie sal lui wees, Here, om uit te gaan en op te staan en te getuig van die goeie dinge van die Here nie. Dis my gebed, Here Jesus, dat ons 'n honger vir siele sal hê wat besig is om verlore te gaan in hierdie afgryslike, donkere wêreld wat ons in bly. O Here, ons loof U en ons prys U naam, dat U hier teenwoordig is vandag. Ons het dit gebid, ek het dit gebid, ek het U aangesig gesoek vir hierdie boodskap, en Here, ek bid, dat U asseblief in harte, in ore, in verstande sal werk, Here, en sal salf, en sal toerus, en sal roep, en sal aanraak, Here Jesus, en sal beweeg, want dit is wat U wil doen, en dit is wat U kan doen, en Vader, U sê, wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Die roeping is oop, U wag net vir iemand om te sê, Here, hier is ek, stuur my, is my gebed in Jesus naam alleen, seën ons nou, as ons na U woord gaan luister, amen. So liewe vriende, ek gaan vir ons lees vandag, uit die woord van die Here uit, die onfeilbare woord van die Here. Ek lees uit die ou vertaling 1953 vertaling uit. As jy 'n ander vertaling het, luister maar net wat ek lees. Asseblief, jy kan na die tyd gaan kyk daarna, dalk in jou vertaling ook. Maar ek gaan vir ons lees vandag uit Romeine 10. OK? Vanaf vers 9 af. Nou ek gaan myself so 'n bietjie onderbreek in die boodskap, dan gaan ek net so 'n paar goedjies sê en ek gaan ook alle ander versies uit die volle konteks van die woord ook aanhaal en net bylees, waar ek net 'n bietjie inkleer. OK. So, maar die van julle wat die woord het, blaai vir my na Romeine 10 toe asseblief. Romeine 10 en ek gaan vir julle daar lees. Terwyl julle daar toe blaai, wil ek net die vier punte noem van die boodskap vandag. Die vier punte, hulle het ons op Bybelkollege het hulle ons gelees, jy moet alliterasie en assonansie gebruik. So dis altyd goed en dan onthou mens makliker. So die vier punte van die boodskap is die vereiste om te verkondig, nê? Die vervulling, ek moet vervul wees om te kan verkondig. Vir wie moet ek verkondig? En dan die verpligting wat ek het om te verkondig. Versekere verpligting. OK. Goed, so daar sou julle nou die alliterasie gekry, nê? Die vereiste, die vervulling, vir wie en die verpligting wat ek het.
Ok, dis die vier punte. Nou ja, kom ons vat die woord van die Here. Romeine 10 vanaf vers 9. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. So ja nou, ons moet bely, ons moet die naam van die Here bely. Wat moet ons nog bely? Ons moet ons sondes bely. Hy sê in Spreuke 28 vers 13, gaan gou gedaan toe blaai, jy hoef nie gaan toe blaai nie, kan na die tyd dalk gaan onderhou. Ondersoek Spreuke 28 vers 13 sê, hy wat sy oortreding bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat het bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Goed, bely, wat moet ek bely? Ek moet my sondes bely en ek moet my sondes laat staan. Daar so is 'n lieflike liedjie wat ek daar in die Namakwaland geleer het. Ons het in Abingdon gebly en ek het baie daar na Springbok ou kiep en na Babiep en na al die plekke toe ek gaan sendingwerk doen, evangelisasiewerk gaan doen en daar so het ek 'n lekker liedjie geleer wat so gaan: bely, bely en laat staan. Bely, bely en laat staan. Nee, bely, bely en laat staan. Jy moet bely en laat staan. Wat moet ek doen om daarbo in te gaan? Wat moet ek doen om daarbo in te gaan? Wat moet ek doen om daarbo in te gaan? Jy moet bely en laat staan. Die liedjie sê nie. Die liedjie sê nie as volg nie. Bely, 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 bely. Nee. Die liedjie sê bely en laat staan. Wat aangehaal is uit Spreuke 28 vers 13, nê? Nee? Ons sondes bely en laat staan, nê? Nee? En dan ook moet die naam van die Here Jesus bely. Goed, in 1 Johannes 1 vers 7 tot 9 ook staan daar die volgende. 1 Johannes 1 vers 7 tot 9 sê dit die volgende. Maar as ons in die lig wandel, soos wat hy in die lig is, dan as ons in die lig wandel soos wat hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons van alle om al ons sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. So ek moet my sondes bely. Dan is hy getrou en regverdig om die sondes te vergewe en my van alle ongeregtigheid te reinig. So daar het ons dit. Ons moet ons sondes bely, ons moet dit laat staan en ons moet die naam van die Here Jesus bely, né? Nee? Goed, dit staan nou daarso waar ons lees in Romeine 10. Goed? Ons is in Romeine 10 vers 9, 10, 11, 12, 13. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. So die twee kernwoorde in hierdie paar eerste verse wat ek vir ons lees is bely en glo. Ek in die eerste plek moet die Here Jesus bely met my mond. Ek moet my sondes bely en ek moet in my hart glo dat Jesus hom uit die dode opgewek het, nee, dan sê dit, want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, vers 11, want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. Goed, die eerste punt, onthou het ek gesê, vereiste. Wat is die vereiste om die evangelie van God te verkondig? In die eerste plek, ek moet self 'n kind van God wees. Ek moet sy naam bely. Ek moet my sondes bely, en ek moet in hom glo. Ek moet glo dat hy die seun van God is. Ek moet in hom glo, né? Nee? Hy sê in 1 Johannes 1 vers 12 in die evangelie van Johannes 1 vers 12, maar aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Wat in sy naam glo. Liewe vriende, ons het nodig om in hom te glo. Hierso sê dit. Want soos die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam raak nie. En elkeen wat in sy naam glo,
in Johannes 1 vers 12. Wat is dit om in hom te glo? Dit is baie belangrik, ek moet in hom glo. My pa, jare terug toe ek 'n klein seentjie was, het my pa vir my illustrasie vertel en vir my gesê, Glenn, daar was eendag 'n waaghalsige ou gewees, in Engels is dit 'n daredevil. Hy het allerhande snaakse goeders gedoen en hy het 'n kabel gespan deur die tyd toe die Twin Towers nog gestaan het. Toe het hy 'n kabel gespan van die een kant van die Twin Towers na die ander kant van die Twin Towers en hy het gebalanseer met 'n balanseerstok van die een kant na die ander kant. En toe hy klaar was, toe het hy sonder die balanseerstok het hy oorgestap, né? Nee? Net so gebalanseer en toe hy klaar het gedoen, toe vat hy 'n kruiwa. Toe stap hy oor. En daar was by hierdie aangeleentheid was daar klomp mense wat daar gestaan het en gekyk het en hy die mense toegespreek en almal is baie beïndruk gewees deur sy toertjie en sy balans, vernuftigheid en alles. Die wind moes natuurlik reg gewees het dat hy nie afwaai nie. Maar in elk geval nadat hy die kruiwa oorgestoot het, né, sonder 'n rubberwieletjie, né, net met die ou met die rim. Kom ons gebruik maar slang, né? In geval met die rim wat so leeg was, wat hy oor die kabel gestoot het, hierdie tou. In elk geval, toe sê hy, wie van julle is bereid om in hierdie kruiwa in te klim, dat ek jou kan oorstoot? En niemand was bereid nie. Behalwe ou klein seentjie van 7 jaar oud het gesê, ek sal inklim. En sy ma wou eers nie, en die ou het gesê, man, ons maak 'n veiligheidskabel aan hom vas, met 'n ringetjie wat ons saam met ons sleep. So as hy sou val of as ons sou val, dan sal hy veilig wees, né? In elk geval hulle het so gedoen. Hulle het hom in die kruiwa gesit en die man het hom oorgestoot. Die enigste ene wat in hierdie man se vernuftigheid geglo het, in hom geglo het, was die seentjie wat binne in die kruiwa geklim. My vraag is, glo jy in Christus? Glo jy in die naam van Jesus Christus? Glo jy in sy kragtige naam? Het sy naam verlosser, saligmaker, vredevors, ewige Vader, Alfa en Omega, die begin en die einde, die redder, die skepper van die hemel en die aarde, is hy deel van jou lewe? Glo jy in hom met alles? Of glo jy maar net dat hy bestaan? Ons moet in hom glo en hy moet nommer 1 in ons lewens wees. Nee, so, dis die vereiste. In die eerste plek, as ek 'n evangelisasie wil doen, as ek deel wil word van sending, het ek self nodig in die eerste plek om my sondes te bely en te laat staan. Ek moet Jesus Christus bely as my saligmaker en verlosser. My saak met hom regmaak, my hart vir hom gee. Hy sê in Spreuke sê, "My seun gee my jou hart." Daai seun is nie net vir seuns nie, is nie net vir mans nie, maar is ook vir vrouens. My seun of dan nou my dogter, gee my jou hart. Hy wil in ons hart woon. Kyk, ek staan by jou deur en ek klop. Openbaring 3 vers 20. So bekend. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Het jy al hom aangeneem as verlosser en saligmaker? Né? Nee? Ons moet in hom glo, né? Nee? Die skrifte sê ook in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So, moet bely en laat staan. Ek moet hom bely as my verlosser en saligmaker. Ek moet in hom glo, in sy naam glo dat hy my verlosser is. Daar is die lam van God. Dit is hy wat die sonde van die wêreld weg sal neem. Dit het Johannes die Doper gesê. Jy moet hom Jesus noem, want is hy wat die volk van hulle sonde sal verlos. Né? Ons moet in sy naam glo. Sy naam is verlosser. Sy naam is die ene wat die sondes van die wêreld sal wegneem. Het jy al by die punt gekom waar jy jou sondes bely het, waar jy dit laat staan het, waar jy in hom glo as jou saligmaker en verlosser en jy sy kind geword het, waar jou naam in die boek van die lewe geskryf is? En as dit bevind is dat jou naam nie geskryf is in die boek van die lewe nie, dan is jy in die poel van vuur gewerp in Openbaring. Jy kan dit gaan lees. So, liewe vriende, die vereiste om deel te word van sending is nommer 1, jy moet self 'n kind van God wees. Die vereiste, ek moet self 'n kind van God wees. Nommer 2. Net, ek moet vervul wees. Ek moet vervul wees deur sy Gees, net. Handelinge 1 vers 8. Maar
Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Né? Nee? Hy sê dit vir ons in sy woord. Hy sê julle moet wag in Jerusalem sodat die Heilige Gees oor julle kan kom, so julle die vervulling kan kry met die Heilige Gees. Wanneer ons kinders van God is en ons kry die vervulling met sy Gees, liewe vriende, né? Nee? En dan het ons nodig om dan nou sy getuies te wees. Dis 'n natuurlike uiteenloping van 'n kind van God wat gevul is met die Gees van God, né? Nee? Is om 'n getuie te wees, né? Nee? Kom ons lees gou verder in ons skriflesing Romeine 10. Ons het nou vers 9 en vers 10 gelees en vers 11. Nou gaan ons dan vers 12 toe. Want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here is tog Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep, né? Nee? So goed. Die eerste punt is die vereiste. Ek moet self gered wees. Bely en laat staan. Ek moet in hom glo. Tweede punt is ek moet vervul wees met sy Gees. Het jy al gekom by die punt in jou lewe wat jy vir die Here gesê het, Here, vul my met die Gees dat u Gees in my sal brand sodat ek sal opstaan soos die disippels. Na die dis net nou die dag was die Pinkster gewees, né? Nee, ek weet nie wat julle Pinksterreeks dienste gehad nie, maar met die Pinkstertyd Na die opvaring van Jesus in die hemel, né, was dit Pinkstertyd toe die disippels in Jerusalem gewag op die vervulling van die Gees, sodat hulle die Heilige Gees kon ontvang. En die eerste ding wat gebeur het nadat die disippels die Heilige Gees ontvang het, is Petrus het opgestaan en gepreek en 3000 mense, ons gaan net nou daarby kom, het by die Here uitgekom. Nadat hulle gevul was met sy Heilige Gees, né? Nee? En dit is wat ons moet vra vir die Here. Here, vul my met die Gees. Sodat ek deur die Heilige Gees beweeg sal word om 'n passie te hê vir siele. As u nie 'n passie het vir verlore gaande siele nie, is dit omdat u in die eerste plek dalk nie gered is nie. Of van die tweede plek, jy's dalk nie vervul nie. So dit is nou die dinge. Die vereiste is ek moet gered wees. Tweede punt is ek moet vervul wees. Want as ek vervul is deur sy Heilige Gees, liewe vriende, dan het ek 'n passie om deel te raak by sending, om deel te raak by evangelisasie. Ek het nodig om vervul te word deur sy Heilige Gees. Goed. Die derde punt is vir wie moet ek verkondig? Vir wie gaan die evangelie? Dis hierso wat ons nou gelees het in vers 12. Want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Almal wat hom aanroep. Daar's nie 'n verskil tussen Jood en Griek. Nou ja. Ek gaan gou-gou vir julle lees hierso. In Romeine 3 vers 29. Want dit is so hartseer. Ek het 'n rukkie terug het ek met 'n oom gepraat. Nou nie 'n rukkie terug, dis almal so 5 jaar terug. Het ek met 'n oom gepraat. Dit was in 2014, die einde van 2014. So dit is al meer as 5 jaar terug. Ek met 'n oom gepraat in sy huis gesit in Pretoria en ons het vir hom gesê ons gaan sendlinge wees in die Amazone. Ons was al toe daar gewees al reeds 3 keer. Ek was 3 keer al daar, my vrou was al 1 keer daar, want ons toe was ons op pad om voltyds hiernatoe te kom van 2015 af. Ons sit in die oom se huis in 2014, vertel vir hom daarvan en hy sit en kyk my so en hy sê: "Maar Boeta, is daardie mense dan regtig mense of is hulle nie dalk ape nie?" Toe sê ek vir hom: "Oom, ek gaan nie gaan om 'n wildsbewaarder te word nie, hoor. Ek gaan om 'n sendeling te wees." So ja, liewe vriende, nou hier is dit. Romeine 3 vers 29. Of behoort God net aan die Jode en nie ook aan die heidene nie? Ja, ook aan die heidene. Ook aan die heidene. So vir wie moet ek die evangelie verkondig? Vir wie moet ek 'n hart hê ten opsigte van sending? Vir wie moet die evangelie gaan? Na wie toe moet ek uitreik? Net nou my ou eie mensies, my ou eie kraaltjie. Yeah. Jy kry mense wat sulke verknogte sektes aanhang, wat glo dat net ons ou volkie is uitgekies. Liewe mense, dis belaglikheid. Die Here sê dit duidelik in sy skrif. Hy sê dit vir ons. Weet jy wat? Hierse gaan vir julle lees. Vir wie moet ons die evangelie van vrede gaan verkondig? Vir wie moet ons gaan sê dat Jesus het hulle lief? Wie is die mense na wie toe ons moet uitreik?
Nie net my eie mense nie. Nie net my eie velkleur nie, maar elke liewe volk, nasie en taal. Elke liewe knie sal buig, elke tong sal bely dat hy die seun van God is. Dis nou die, in die mensdom, dis nou nie die diere nie, hoor. So in elk geval, ek sê vir julle liewe vriende, wat mense aan betref, is elke tong sal bely. Elke mens. Nou ja, liewe vriende, in Handelinge, kom ons gaan na Handelinge 2 toe. In Handelinge 2 vers 8 sê dit die volgende. Luister gou mooi. Ek gaan vanaf vers 8 tot 14 af tot 14 lees. Handelinge 2 vers 8 tot 14. En hoe hoor ons hulle? Dis nou na die uitstorting van die Heilige Gees. En hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Parters en Meders, Elamite, inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asie, Frigie, Pamfilie, Egypte en die streke van Libië, by Sirene en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jode genote, Kretense, Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle allemaal was verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit toch wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soetwijn. Nee, dis tragies. In geval, kom ons gaan gauw, vers 14 sê, maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle aangespreek, Joodse manne en almal, Joodse manne en almal, wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet, en luister na my woorde, dis vir almal. Kom ons gaan gou na vers 37, ek gaan nie alles lees, hier so het hy nou bietjie gepreek, en vertel van die evangelie, vers 37, toe hulle dit hoor, toe nou, hier, Petrus nou klaar gepreek, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes, en julle sal die gaaf van die Heilige Gees ontvang, want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Here onze God na hom sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop, en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. Wie was die mense wat daar gehoor het? Ons het nou net die lysie van die 13 verskillende volksgroep mense wat daar was, wat elkeen in sy eie taal waarin hy gebore is, het ons nou net gelees in Handelinge 2 van vers 8, nee? Elkeen in sy eie taal waarin hy gebore is, van al hierdie verskillende lande, Mesopotamië, Frigie, wat ek al pers het, kom ek wys gou vir julle hoe lyk hy mense van hy lande. Nou kyk ons gou bietjie, hoe lyk hulle, of is dit dieselfde velkleur, of is dieselfde ras as ek, want partykeer van ons moet net fokus op die wat ons wil. Hier is ons oukie, van een van hy volke daar, kyk gou hierso, lyk hy. Daar so. Daar is sy, kom ons kyk hoe lyk hy. Daarin is nogal bietjie lig van kleur, nee. So ons kan ons self daar regverdig. Kyk daai een. Kyk hier so lyk daai een, liewe vriende. Nou wie toe die Here ons geroep? En as daar mense wat sê, nee, die mense het nie siele nie, jong, hulle is ape, slawe. Hulle het nie siele nie, hulle kan nie hemel toe gaan nie. Kyk daai een. Dis nou van hierdie lysie van die mense, wat ek nou net opgeloem het, wat in die woord van God staan. Dis nie onder Paulus nie. As jy dan die stikkies van Paulus uit wil skeer uit die Bybel uit, en jy wil net sekere ouwens aanhang in die Bybel, weet jy wat, hierdie was Petrus wat gepreek het. Een van die disciples van Jesus. Kyk hoe lyk daai man. Die Here roep ons na elke volk, nasie en taal toe. Maar jylle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom en jylle sal my getuies wees in Jerusalem en in die hele Samaria en in Judea en aan die uithoeke, aan die uiterstes van die aarde, liewe vriende.
Elke volk, nasie en taal het nodig om te hoor die evangelie, die goeie nuus dat Jesus Christus hulle wil red. Wat doen ek en u? Sit ons by die huis en drink my teekie en was my hande en onskuld soos ou Pilatus en sê, ach, jy weet, laat Gods vader oor Gods akker vloei. Liewe vriende, ons het 'n verantwoordelikheid. Vir wie moet die evangelie gaan? Vir elke volk, nasie en taal. Vir elke volk, nasie en taal. Weet jy wat, op hierdie stadium, in die wêreld is daar so 7.4 biljoen mense. 7.4 biljoen mense. Daar is mense wat bereken so omtrent 8 biljoen mense. Maar op jylle kan gaan kyk op die internet, gaan soek het 'n bietjie op, maar hulle reken daar so 7.4 biljoen mense op die aarde. Van die 7.4 miljoen biljoen, skies, van hierdie 7.4 biljoen mense op die aarde wat bestaan, weet jy wat, is dat 42% 42% van hierdie 7.4 biljoen mense op die aarde, is dat 42% wat nog nie die verhaal in 'n geheel van die evangelie gehoor het nie. Hulle mag dalk al die naam Jesus gehoor het. Hulle mag dalk al iewersters by iemand gehoor het van Dawid en Goliat. Dalk uit 'n storieetjie of dalk van Noag se ark of dalk van Adam en Eva. Of dalk miskien van Jesus gehoor het, 'n kruis gesien het en gevra het, "Waarvoor staan hierdie kruis?" En mense gesê, "Ag, dit is van Jesus." So hulle het al die naam Jesus gehoor, maar hulle verstaan nie en begryp nie die volle storie van die evangelie nie. 42% van die wêreld se populasie het nog nie die ware evangelie soos wat meeste Suid-Afrikaners wat ouer as 7 jaar oud is, maak nie saak wat se kleur is jy nie, het al die evangelie gehoor en verstaan dit. Meeste Suid-Afrikaners. Van hierdie 42% mense praat ek van mense wat half in verdrukking is, mense wat nie toegelaat word, dis hoekom hulle nog nie die volle verhaal van die evangelie van 42%. Weet jy wat 26% van die 7.4 biljoen mense, 26%, het nog nie eers die naam Jesus gehoor nie. Het nog nie eers die naam Jesus gehoor nie. Jy weet, nou sê mense mos nou, hulle het mos nou iewersters die klok gehoor lyf, maar hulle weet nie waar hang die bel nie. Hier laat daai oud Suid-Afrikaanse gesegde hoor. Hulle het die klok hoor lui, maar hulle weet nie waar hang die bel nie. Jy weet. Nou ja, hulle het iewers is iets gehoor. Nou sê hulle, ja, maar jy sien, as daar nie mense is wat die evangelie verkondig nie, hy sê in sy woord dat al moet hy ook nou die klippe sê om uit te roep, dan sal hulle ook hoor. Nee. Gaan lees 'n bietjie daai versie oor die klippe. Hoor, dit het niks te doen met die evangelie nie. Gaan lees 'n bietjie. Wie gebruik Jesus? Wie gebruik God? Wie het Jesus geroep? Wie het God geroep om die evangelie te verkondig? Sy engele? Nee. Dis nie die werk van die engele nie. Sy seun Jesus? Nee. Moet alle respek gesê, liewe vriende, Jesus se verantwoordelikheid is om vir ons in te tree aan die regterhand van God waar hy sit en soms wel staan. Want toe Stefanus besig was om gestenig te word, toe sê dit, ek sien die seun van God staan aan die regterhand van God. Want Jesus was besig om in te tree vir sy kind wat besig was om gestenig te word, dat hy sterk kan wees, sodat hy deur kan gaan met hom tot die laaste asem wat hy moes uitblaas. En toe sê Stefanus, wel het hy volhard tot die einde toe en hy sê, Here, reken hulle die sonde nie toe nie, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Toe sterf hy. Jesus sit en hy staan aan die regterhand van God en tree vir ons in. En wat doen Jesus ook in die hemel? Johannes 14 vers 6, ek gaan om vir julle plek voor te berei. En as ek gegaan om vir julle plek voor te berei, dan gaan ek julle kom haal sodat julle kan wees waar ek is. So wat doen Jesus nog? Hy berei vir ons 'n plek voor. Jesus berei vir ons 'n plek in die hemel voor en hy tree vir ons in. By God die Vader. Dis sy verantwoordelikheid. Wie gebruik hy om die evangelie te verkondig? Die klippe. Nee. Ek het nog nie een keer in hierdie Amazone woud of nêrens waar ek al verkondig het die evangelie gesien dat 'n klip breek nie. Hey! Jesus het jou lief klip. Klip, daar's lê die klip daar langs die rivier. Hey, Indiaan, jy moet jou hart vir die ek het dit gebei. Nee. Ons mensdom
wat reeds bloedgewaste kinders van die Here is, het nodig om te verkondig. Lieve vrienden, ons het nodig om die evangelie te verkondig. Nee, vir wie? Vir elke volk, nasie en taal. Daai mense wat nog nie gehoor het, die 26% van die wereldse populatie, wat nog nooit die woord Jesus gehoor het nie. Wat nie die evangelie verstaan of ken nie, wat nie 'n Bybel het nie, wat nie weet wat is 'n Bybel nie. Wie gaan vir hulle verkondig? Die engele nee, 'n droom nee, 'n klip nee. Kinders van God, wat die erns besef, om op te staan vir Jesus, soos wat die ou lied van die Salvation Army, heilsleer gesê, staan op vir Jesus, soldate van die kruis. Ons het nodig om die banier van die evangelie op te lig en te gaan met die evangelie in die wêreld in. Maar ons is lei, ons bou ons eie koninkrykies. Liewe vriende, ons het nodig om 'n sending hart te kry. Wanneer ons die verpligting nagekom het, my vereiste is om 'n kind van God te word, my sondes bly in hulle staan, ek moet in hom glo, my saak met God regmaak, ek moet vervul word met sy Heilige Gees, vir wie moet ek verkondig, wanneer ek besef, ek het nodig om vir hier almal, nie net die na by my nie, maar ook verder uitkring, moet vir mense gaan vertel, dan het ek nodig om te besef, ek het 'n verantwoordelikheid. Julle is die sout van die aarde. Maar as die sout laaf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voort as om buite gegooi te word en deur die mense vertrap te word. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Net so ook steek mense nie 'n lamp op en sit dit onder die maat-emmer nie, maar jy sit dit op die staander of op die tafel en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat jou lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. Liewe vriende, ons is die lig. Ons is die sout. Maar my vriend, is jy dof? Is jy flou? Hy sê, was jy maar warm of was jy maar koud, maar nou sê lou, nou het ek jou uit my mond uit gespieg. Toe jy jong bekeerling was, het jy vuur gehad vir die Here, en nou weet jy nie meer wat het jy nie. Ek weet nie of as ek meer 'n kooltjie of as ek 'n assie nie. Ja, nee. Ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Liewe vriende, is jy warm of is jy koud? Of is jy lou? Ons het nodig om vir die Here te vra, Here, wees my genadig, steek my hart aan die brand, maak my vurig, sodat ek sal opstaan en sal gaan in die evangelie gaan verkondig, vir elke volk, nasie en taal. Liewe vriend, nou die dag, toe kom hier 'n man, hulle vat 'n boom en hulle kap 'n boom af, en dan as hulle daai boom afgekap, en dan maak hulle vuur op daai boomstomp, en dan hol hulle daai boom, dan maak hulle vuur op die boomstomp, en as dit nou gebrand het, en dan kap hulle dit uit, tikkie, en dan maak hulle weer vuur, en dan hol hulle daai boomstomp uit, dan maak hulle kanoe. Nou die dag het daar van Colombia, uit die Curipaco village uit, 'n man gekom, 'n Indiaanse man, en hy het gehoor van my so in hierdie dorpie waar ons is in die Amazonebou, ons is in Brazil, en hy het gekom, en weet jy wat, hy kom vra vir ons hulle village, die Curipaco village in Colombia, op die grens van Colombia en Venezuela, of ons kan gaan om hulle te gaan besoek, sodat ons vir die evangelie kan verkondig. 'N uitgeholde kanoe kom vra, wil julle nie asseblief ons gemeenskap kom besoek en vir ons die evangelie verkondig nie? Mense kom en hulle soek mense om die evangelie te verkondig. Daar is nie mense nie. Daar is nie mense nie. Hoeveel keer kom 'n mens, daar's 'n man gewees, ek het in Botswana, toe ek jonk was, toe ek 19, 20 jaar oud was, ek was 19, het ek gegaan, 'n uitreik gedoen in Botswana, en ek het in 'n dorpie, daar was 'n dorpie gewees, Tshedilamalungwe, weet jy wat die reg uitspreek nie, was 'n dorpie gewees, daar was 'n swart man gewees, ou swart man, en ons het gesit een aand, terwyl ons die reeks doen, en ons het die Jesus film gewys, onder andere ook, en die man, ou man het vir my kom sê, hy is 'n kind van God, en ek het vir hom gesê, hoe het jy tot bekering gekom, hy sê toe vir my, jy weet, ek het een aand, toe sit ek in my hut, en ek het gehoor, iemand het vir my gehoor,
gevertel van Jesus en die waarheid. En daai aand leek in my hart, ons dien voorvader gees en af, maar daai aand het ek hierdie aan hierdie woord gedink, Jesus, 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 en ek het gesê, jy weet, ek weet nie wat om te doen met hierdie woord Jesus nie, maar het net gesê, hierdie is die antwoord. En ek, hy sê, hy daar so het hy allerhande goeders gedoen en gedink en gebid en ek weet nie wat om te bid nie, maar in elk geval, of hoe om te bid nie, maar in elk geval, hy sê, hy nacht kry 'n droom. Hy moet stap waar die son, daar waar die son so wys, moet hy so toe stap. Hy moet so kyk na die son, moet hy so toe stap. En hy sê, hy moet stap in daai rigting. Elke oggend as die son daar is, moet hy stap so in 'n 90 grade aksie van die son af. Jy weet, en hy moet stap elke dag, moet hy in daai rigting stap. En hy stap vir 21 dae, en in die droom het hy gesien, hy gaan stap totdat hy by 'n karavaan kom. En dan by daai karavaan gaan hy die waarheid hoor. En hy stap en hy stap en hy stap, liewe vriende, en hy kom by daai karavaan, na 21 dae kom hy by daai karavaan uit. Toe by daai karavaan kom, toe sê, hoor jy so, ek het die droom gedroom na hierdie karavaan te kom. Wat jy vir my moet vertel? Hulle kon toe nie met hom kommunikeer nie, maar daai aand wys hulle toe die Jesus film in hulle taal. En daar sit daai man, daai ou man, toe hy jonger man was, sit hy en hy hoor die evangelie, nadat hy 'n droom gedroom het. Nadat hy 21 dae gestap het, om by die evangelie uit te kom, want die evangelie het nie na hom toe gegaan nie. Is dit nie 'n skande nie? Ons het nodig om die evangelie te vat. Hy oom dank die naam van die Here, dat daar so mense was in die karavaan, wat besig was om sendingwerk te doen. Hulle was besig om sendingwerk te doen, hulle daai karavaantjie daar gesit, hulle die Jesus film vir 'n week lank daar gewys, en in een van daai aande wat hulle die Jesus film gewys vir daai local mensies, het daai oom die daar gekom en hy evangelie gehoor. Loof die naam van die Here. Daar was iemand gewees wat geluister het, en gegaan het na die plek toe waar Jesus hom wou gehad het. Jy weet, liewe vriende, ons het nodig om die evangelie te vervat, daar waar die mense nog nie gehoor het. Ek het hoeveel stories vir daar's 'n man gewees se naam is Lucian. Hy het gekom van 'n village af in Maya hier in die bos. Toe gaan hy na een van ons sendlinge toe in Santa Isabel. Toe gaan hy na hom toe sê vir ons wil jy moet 'n sendling na ons toe stuur. Ons ken nie die evangelie nie. Ons weet niks van die evangelie nie. Hulle gebruik allerhande goeders, dwelms. Hulle noem dit parikan, so 'n verfynde vorm van kokaine. Hulle gebruik dit en dan gaan hulle in 'n trance en dan aanbid hulle allerhande geeste. En hierdie mense het gegaan, hulle het gesien hulle mense sterf sonder hoop. En toe gaan hulle na hierdie man toe wat hulle gehoor het is 'n sendeling. Hierdie man is al reeds by 2 ander villages betrokke en hy sê vir hulle hy kan niks vir hulle doen nie, maar hy gaan met my praat. En hy praat met my en ek het gegaan na die village toe. En dank die naam van die Here. Ons kon die evangelie daarso met hulle gegaan deel het. Ons kon nie opgaan volg het nie, want ek mag nie opvolg nie. Ek mag op hierdie stadium van die wedstryd, mag ek nie in Indiaanse villages gaan, wat diep in die woud is, daar in daai sekere park, waar hulle is in 'n Indiaan park. In geval politiek, allerhande sending politieke. Liewe vriende, ek wil vir julle sê, die mense soek die waarheid. Hulle soek die waarheid. Ek sluit af met hierdie verhaal. Ek sluit af, dan is ek klaar. Jy weet, die verpligting is my opgelê, ek moet gaan. Moenie vir my sê, ja, maar die Here het my nie geroep nie, jong Boeta. Die Here het my nie geroep nie, né? En gelees in Jesaja die roeping van Jesaja. Dit sê, die Here het in die tempel het hy gesê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Dis nie net Jesaja wat die roepstem van Jesus gehoor het, daar's baie mense wat die roepstem van Jesus gehoor het, maar die enigste een wat gereageer het op die roepstem was Jesaja. Hier is ek, Here, stuur my. Ek lees in die laaste stukkie, dan gaan ek vir julle die laaste illustrasie vertel. Romeine 10 vers 13. Hoor nou gou, liewe vriende. Nou ons het nou vers 9, 10, 11 en 12 gelees. Nou is ons by vers 13. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle hom in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van goeie verkondig. Liewe vriende, hoe sal hulle hoor as daar nie een is wat preek nie?
lieve vrienden. Mag die Heere jou hart aanraak. Daar was een zendeling geweest in die eilanden van Papua. Daar was so in Indonesië, jaren terug. En hij vertelde die story. Hij het bij 3 villages het hy gewerkt. En als we in die 3 villages waar hij gewerkt het, het al een hele klomp mensen tot bekering gekomen. Nou, hier in die omgeving waar hij gewerkt het, die Papuaanse eilanden, het hierdie mense, het hulle gesien, wanneer hulle mense sterven, dan skreeuw hierdie mense uit, ons sterf aan die verkeerde kant van die rivier. En dan skreeu hulle in verschrikkelijke pijniging. As jy hierdie kant van die rivier brand met vlammen, ek voel hoe vreet en verteer die vlammen, en dan skreeu hulle, terwijl hulle elke lieve man, vrou, kind, ou mens, jong mens, as hulle sterwe, dan sterf hulle in die agony, in die verschrikkelijke afgryslike staat. En hierdie mense, al hierdie mense het so gesterf, verschrikkelijk, sonder hoop. As jy maar aan die kant van die rivier, ons wil na die kant van die rivier toe gaan, want aan die kant van die rivier is het vredevol, is het mooi, is daar prachtige, prachtige groenigheid. Ek wil daar gaan, daar is nie vuur nie. En dan sterf hulle, klaar, voorbij. Dan sterf ons weet ons waar toe gaan. Want hulle ken die vrees nie. En hierso, hierdie mense toe begin tot bekering kom, waar hierdie sendeling sendingwerk doen. En een van die eerste mense wat tot bekering gekom het, raak toe siek en hy sterf. En weet jy, toe hy sterwe, toe sterf hy in vrede, hy skreeu nie niks, en haar sterf hy in vrede met een glimlach op sy gezicht. 10 minuten nadat hy gesterf het, luister hier, 10 minuten nadat hy gesterf het, toe kom hy uit hy, toe sy hart het opbouw, klop en alles, toe kom hy uit, woe, word hy wakker, en hy sit recht op, en hy sê vir sy vrou, bring vir my, bak water, ek wil my was, daar waar ek nou was, aan die rechte kant van die rivier, waar het so vredevol is, is het so mooi, en is so skoon, ek voel een bykie vuil, man, kijk hoe vuil is het, want hulle bad nie, en hy was homself, en sy vrou help om te was, hy sê, ek wil net nou, ek is bezig om dood te gaan, maar ek wil net toch skoon wees, dat ek iets skoon wees daar aan kan, en terwijl hy hom so was, gesterf hy weer, en sy vrou roep die mense, en sy sê, hey, my man het nou net wakker geword, hy is dood gewees, hy het nou net lewendig geword, en sê ons toen was, en hulle roep al ander mense, en die 6 oudstes van hierdie village, wat nou al geëvangeliseer is, nee, wat dit nie glo, hierdie evangelie en goed is nie, hulle weet die oudste kopie raas, want hy het nou al sy hart vir die Here gegee, hulle luister toe nou, wat die vrou sê, en vertel van, hy het nou net wakker, en die volgende oomblik toe word hy weer wakker, en hy sê, dit is so vredevol, daar is geen vlamme nie, maar het is so skoon, en het is so mooi, en het is so helder, en so blink, ek wil my nog net, ek voel nog so klein bykie vuil, jy weet, fysisk, maar die mens het mis nie baie verstand nie, ons weet, ek kan hom nie skoon was geestelik nie, want hy is klaar gewas, want die Here het hom gewas, want hy het sy saak met God recht gemaakt, maar hy was hom weer, en terwijl hy hom so was, toe sterf hy weer, en die mense sien het, die ander mense sien hoe hy sterwe, en hoe hy in vrees, en hy smile, en vir een derde keer word hy wakker, voor hy mense, en hy sê van, jette, ek het amper vergeet, ek net vir julle sê, sodat julle ook kan sterf, aan die rechte kant van die rivier, waar daar vrede is, en nie aan die kant waar daar vlam is nie, wil ek vir julle sê, julle moet julle harte vir die Here gee, sterf hy, finale keer, en hierdie woord versprei, waar hierdie man, aan die rechte kant van die rivier, sterf, en hierdie mense kom so een vir een tot bekering, in hierdie 3 villages, wat die evangelie in verkondig is vir klomp jare. En die vijandese villages hoor daarvan. En as een spesifieke village, waar daar een man is, een chief sit, hulle bou hulle huise in bome. En hierdie chief, liewe vriende, hierdie chief hoor daarvan, en hy is benauwd, want hy sien ook sy eie mense sterf ook aan die verkeerde kant van die rivier, hulle die selige gloe, alhoewel hulle vijande was van hierdie ander mense, maar hulle is benauwd, en hulle weet daar soos 'n sendeling, wat vir die mense vertel het, en vanaf die sendeling daar is, het die mense, hulle vijande aan die rechte kant van die rivier begin sterf. En jy weet wat? Hy sê toe vir sy manne, ons moet daar toe gaan en vir die mense gaan vra, dat hulle vir ons ook 'n sendeling stuur. En hulle maak hulle self reg, en hulle travel deur die woud, en gaan oor riviere, en hulle gaan na die villages toe. Toe hulle daar na waar die villages kom, liewe vriende, toe word hulle amper aangeval deur die ander villages, hulle het hulle eie lewens in gevaar gestel, want hulle is aardsvijande van die mense.
Hulle word amper aangeval, maar hulle sê toe van, ons het nie wapens nie, ons het net gekom om met die sendeling te kom praat. Hulle gaan praat toe met die sendeling, hulle sê vir die sendeling, sendeling, kan jy nie asseblief na ons toe kom en vir ons vertel van die waarheid, dat ons ook aan die regte kant van die rivier kan sterf? Hy sê toe van, ek kan nie, ek het te veel werk, ek werk by 3 villages. Hulle sê toe, kan jy nie vir ons asseblief vir sendeling stuur dan nie? Hy sê toe vir hulle ding, hy sê, ek gaan 'n brief skryf. Ek gaan 'n brief skryf vir my kerk en 'n ander klomp kerke en vir hulle op hierdie brief sê, daar's 'n sendeling nodig vir hierdie spesifieke village waar hulle hulle huise bou in die bome en die chief het gevra dat hulle 'n sendeling moet stuur. Jy weet wat? Daai chief dog toe. Daai man sê, hy gaan 'n brief skryf in die sendeling stuur na hulle toe. Hy het verkeerd verstaan. Daai chief gaan terug na sy village toe met soveel vreugde in sy hart. Hy gaan sê vir daai manne, manne, ons bou die mooiste, grootste huis in hierdie bome vir die sendeling wat op pad is. En daai chief gaan en hy vat sy mes, sy panga mes en hy kap 'n gat in sy eie huis, boomhuis uit. In die rigting van die paadjie, wat die enigste plek is hoe jy kan kom by daai village, is moet daai paadjie in die bos. Hy kap 'n gat in die muur van sy boomhuis, sodat hy elke dag op sy stoel kan sit en kan kyk by daai gat uit in die rigting van die paadjie. Elke dag sit hy en hy wag vir die sendeling wat op pad is. Het jy 'n bietjie verkeerd verstaan? Die boomhuis is toe klaar gebou, die mooiste, sterkste boomhuis vir die sendeling wat op pad is. Weet jy wat? Die brief kom toe aan by die verskillende kerke, word opgesit op 'n kennisgewingbordjie aan die agterkant in die voorportaal van die kerk. En dan word dalk in die bidtie daarvan gesê, o, bid tog vir die Here om sendelinge te stuur. Niemand gaan nie. 5 jaar gaan verby, 5 jaar. En daai boomhuis wat gebou is vir die sending val deur die termiete wat hom opgevreet het. 5 jaar. Daai chief sê, bou nog huis, nog sterker, moet sterker hou, beter hou, 'n groter en sterker huis in 2 bome. Hulle bou toe nog 'n huis. En hy sit elke dag en kyk in die rigting van die paadjie, wanneer kom die sendeling, wat daai ander sendeling beloof het om te stuur. Nog 5 jaar gaan verby, vriende, nog 5 jaar. En daai tweede boomhuis wat gebou is, val uit daai boom uit, stik in die termiete gevreet. Want nie een sendeling is bereid om te gaan nie. En daai chief raak siek. Na 10 jaar, né? Na die tweede boomhuis geval het, raak dodelik siek en word al hoe maarder en maarder benoud, want hy weet sy dag is op pad. En hy sê vir sy man, ek het nie meer krag nie, maar kom ons probeer. Vat my, help my, dra my. Vat my na daai ander eiland toe waar ons gegaan het 10 jaar terug, waar ons vir die sendeling gevra het om 'n sendeling vir ons te stuur. Hy het vir ons beloof, maar hy het dit nooit gedoen nie. Maar kom ons gehoor tog net, dat hy net vir my kan verduidelik hoe om in die regte kant van die rivier te sterwe. En hulle vat hom. Hulle word amper weer eens aangeval en doodgemaak, want is laars vyande. Kom maar by daai sendeling uit. Vra vir daai sendeling, asseblief verduidelik my net die evangelie. Ek wil aan die regte kant van die rivier sterf. En dank die Here van die leerskare, die sendeling kom om help. Sy hart vir die reg, my hart met die Here reg. En hy sterf aan die regte kant van die rivier. En weet jy wat, daai sendeling het toe 3 van sy eie disippels wat tot onder sy bediening tot bekering gekom het in die bos, het hy gestuur om sendelinge te word daar op daai eiland waar die boomhuise was. Nie een sendeling uit die westerlike wêreld het gegaan nie, want niemand is bereid om die prys te betaal. Daar's duisende sulke stories van mense wat die evangelie wil hoor, maar niemand wil gaan nie. Hoe sal hulle weet as daar nie een is wat preek nie? Vriende, raak betrokke by sending. Ek smeek jou, raak betrokke by sending. Begin bid vir verlore gaande siele. Begin bid vir hierdie lande waar die evangelie nie toegelaat word nie. Begin bid dat die Here siele sal red. Bid vir herlewing in jou hart en sê vir die Here, Here, moet ek gaan?
As jy te oud is om te gaan, vra vir die Here, hoe kan ek betrokke raak? En hy sal jou wys. Liewe vriende, ek smeek jou. Raak op een of andere manier betrokke by sending. En weet jy wat, as die Here jou geroep het om 'n sendeling te word, moenie omdraai en sê nee, dankie nie. Want dit is 'n onherroepelike roeping. Dit kan nie omgedraai word as die Here jou geroep het, is hy roeping vir altyd. En as jy nie daar is waar hy jou geroep het nie, dan sê ongehoorsaam en nie in sy wil nie. Dis gevaarlik. Baie dankie. Mag die Here u ryklik seën. Nommer 1, die vereiste, ek moet self gered wees. Nommer 2, die vervulling met die Heilige Gees. Nommer 3, vir wie elke volk, nasie en taal, kleur, geer, maak nie saak wat nie. En nommer 4, ek het 'n verpligting. Paulus het gesê, hy het gesê in Handel, ek kan nie, wag, wat ek het gesien, ek dink is in Handelinge. Oh nee, excuse, 1 Korintiërs 9 vers 16, sê dit, dat ek het gegoel lees, 1 Korintiërs 9 vers 16, want as ek die evangelie verkondig, is dit vir my geen roem nie, want die dwang is my opgelê, en wee my, as ek nie die evangelie verkondig nie. Mag die Here ons genadig wees, mag die Here jou genadig wees, ek gaan net saam met. Dankie Here, vir hierdie dag wat ek hierdie boodskap kon gebring het. Here, as jy so iemand is wat na hierdie boodskap luister, wat nog nie sy of haar hart vir die Heer Jesus gegee het nie, wat nog nie vir Jesus nommer 1 in hulle lewe gemaak het nie, Here, wil ek bid dat daardie persoon dit wel sal doen. Nog vandag. Nou, dat hulle sal op hulle knie gaan en sal sê, Here, ek is 'n verlore sondaar op pad hel toe. Ek besef, ek is nie gewas met die bloed nie. Ek besef, ek is 'n sondaar. En ek verdien die hel. Want is my skuld dat Jesus aan die kruis moes gesterf het. Red daai siel, Here. En Here, as jy so iemand is vandag wat weet, die Here het hom vandag geruk en aangeraak en geskud en gesê, raak betrokke by sending. Geen dat daai persoon betrokke sal raak. As jy dalk vir iemand spesifiek vandag gewys het, jy moet vandag, moet jy besluit, of jy aktuaris wil word, of 'n dokter wil word, of 'n internis, of 'n onderwyser vir sending. Dis jou keuse. Ek roep jou. Die roepstem van Jesus roep jou. Ek kan hoor, my heiland roep my. Here, as u vandag in daai hart klop en sê, ek wil hê jy moet vir my gaan. Here, daai persoon sal sê, ja Here, ek sal gaan. Nooit om sal draai en terug sal kyk nie. In die naam van Jesus, word u verheerlik in en deur hierdie boodskap. In Jesus naam. Amen.